Goed, graad 10, ons merk dan oefening 8.1 op bladsy 159, nommer 1a tot C en nommer 2. Die eerste vraag het vir jou daar die drie parabole gegee en gevra jy moet die regte nommers 1, 2 en 3 by die regte vergelyking pas. Nou, dan geef vir ons die vergelyking y gelyk aan x kwadraat, y gelyk aan 3x kwadraat en y gelyk aan 1/2 x kwadraat. Nou, ons het gesien dat hoe groter die a-waarde word, hoe nader is die arms van die parabool aan mekaar. En hoe kleiner die a-waarde, hoe verder is die arms uit mekaar. So, as ons dan nou moet gaan klassificeer, dan sal nommer 1, met ander woorde, die 1 wees met die grootste a-waarde. So, nommer 1 pas by g van x, wat 3x kwadraat is. Nommer 2 pas dan by die 1 wat in die middel van die 2 lê. Daai is 3, daai is 1 en daai is 1/2. Daai is die kleinste waarde, so hy gaan pas by die wydste grafiek. So daarom is y gelyk aan x kwadraat dan nommer 2. En y gelyk aan 1/2 x kwadraat sal dan nommer 3 voorstel. Dan het hulle gevra, wat is die verband tussen g van x en f van x en h van x? So g van x is met ander woorde smaller as f van x en h van x is weer wyer as f van x. By C het hulle vir ons gevra ons moet die waardeversameling van hierdie grafieke neerskrywe. So die waardeversameling is dat y groter of gelyk is aan 0 vir al hierdie grafieke want hulle het allemaal 'n minimum draaipunt. So y is groter of gelyk aan 0 y element van hierdie getalle. By nummer 2 het hulle gevra jy met die grafieke van p van x gelyk aan min x kwadraat, q van x min 3 x kwadraat en r van x gelyk aan minus x kwadraat op 2 ondersoek en jy met die grafieke teken vir x se element van min 2 tot 2. Jy gaan dus eerste nou weer op jou sakrekenaar jou waardes insleutel. So ons gaan begin met mode en dan gaan ons die table mode kies. Dan gaan jy vir my sê, ek wil inlees min alfa x kwadraat en dan gaan ons sê, is gelyk aan en dan kan jy sommer vir min 3x kwadraat ook inlees en dan weer is gelyk aan. Dan begin ons nou by min 2, want ons mag net teken van min 2 tot by 2. So jy begin by min 2 en dan stop jy by 2 en dan step jy steeds met 1. En daarna gaan jy dan ook hierdie grafiek inlees en jy gaan dan nou vir my die punte stip. So vir min x kwadraat sal jy dan sien by min 2 is jou waarde vir min x kwadraat gelyk aan min 4. 0, 0 is my volgende punt en by 2 is my y waarde min 4. As ek kyk na min 3x kwadraat, dan by min 2 is my y waarde min 12. By 0 is hy 0 en by 2 is hy 12, min 12. En dan die laaste enetjie is dan my min 1/2 x kwadraat, so as ek my x min 2 maak, is my y min 2. Dan het ek 0, 0 en dan by 2 is my y waarde ook minus 2. Nou my grafieke stop in hierdie geval by die punte, want hulle het vir my beperking op die grafiek gesit. So jy gaan nie pijle op jou grafiek sit nie, jy gaan ingekleerde kolletjies by elkeen van hierdie punte stip en jy mag jou grafiek net tot daar teken. Hy mag nie verby hierdie kolletjies gaan nie, so dis jou eindpunt van jou grafiek. So geen lyne verder aan nie, so daai moet nie daar wees nie, daai mag nie daar wees nie, daai mag nie daar wees nie, jou grafiek stop by die kolletjie en dit is tot waar hy geteken mag word. Goed, dan vra hulle vir ons, hoe vergelyk hierdie grafieke met die in vraag 1? Nou as jy gaan kyk, sal jy sien, by vraag 1 was dit 'n plus x kwadraat, 'n plus 3x kwadraat en plus 1/2 x kwadraat. So al hierdie tekens het nou verander na minus toe. So al hierdie grafieke is slegs 'n refleksie van die vorige binne in die x-as, want my grafieke het net om die x-as geval. Dan moet ons die waardeversameling van die verskillende grafieke gee en ons moet ook die vergelykings van die simmetrieasse neerskryf. Kom ons kyk na die waardeversameling. As ek na my eerste grafiek gaan kyk, sy waardeversameling, dit is nou min x kwadraat, begin by min 4, want onthou nou, daar is nie pijle aan nie, so dit kan nie net kleiner gelyk aan y wees nie, sy beginpunt is by min 4 en hy stop dan by 0. So ek sal sê y is 'n element van min 4 tot by 0, beide punte ingesluit, of min 4 is kleiner gelyk aan y, kleiner gelyk aan 0.
Dan as ek kyk na my volgende grafiek, min 3x kwadraat, dan begin my grafiek hier by min 12 en hy strek dan tot by 0. So daarom gaan ons sê, min 12 kleiner gelijk aan y, kleiner gelijk aan 0, of ons kan sê, y is element min 12 tot 0, beide punte ingesluit, met blokhakies. En dan my laaste waardeversameling begin daar by min 2 op die y-as, en hy stop by 0 op die y-as. En daarom is dit min 2 kleiner gelijk aan y, kleiner gelijk aan 0, en of ons kan ook sê, y is element van min 2 tot by 0, beide ingesluit. Die vergelykings van die simmetrieasse vir al hierdie grafieke is dieselfde, namelijk x is gelijk aan 0. Hierdie jaar doen ons slegs die parabool waar die simmetrieas x gelijk aan 0 is. So ons simmetrieas gaan hierdie jaar nooit iets anders wees as x gelijk aan 0 nie. Eers volgende jaar doen ons 'n skuif van die simmetrieas, maar hierdie jaar altyd x gelijk aan 0.